Nou die volgende aspek wat ek wil noem wat ons terughou dat ons daai amazing belewennisse, deurbrake in die fisiese kan ervaar, is die feit dat mense te geestelik wil wees. Hulle wil alles vergeestelik. Nou dit klink baie rof en ek weet mense skrik as ek dit nou sê. Maar weet jy wat doen hulle? Hulle gaan en net wanneer die pop op die fan stryk, dan bid hulle: "Ag Here, help my," en hulle sit alles voor die Here en hulle gee dit vir die Here en hulle party smeek en bid en doen al die regte goedjies. Maar weet jy wat is die probleem as hulle daar opstaan? Dan sal hulle weer dadelik terug in die feite en die realiteite en hulle praat die probleem. Hulle sien die probleem. Hulle voel die probleem en hulle is terug in stres. Nou sê ek nee, dis nie hoe dit werk nie. Dis nie geloof nie. Geloof sê God werk net saam. Ek moet op 'n plek kom waar ek in my verbeelding gaan, waar ek 'n vaste vertroue kry oor die prentjie en die storie in my kop, al sien ek dit nog nie in die fisiese nie. Ek kan dit nie net vir God gee en terugsit nie. Ek het 'n verantwoordelikheid om my gedagtes toom te hou.